Wat hier met julle nou die twee verbruiksfunksies gebruik en dit trek en dan aandui wat is die verskil tussen die twee. Nou is die eerste een C is gelyk aan 500 plus 0.9 besteedbare inkome. Want besteedbare inkome is op die horisontale as en verbruik op die vertikale as. Nou die 500 is die afsnit op die vertikale as, die autonome verbruik. Dan het ons die kromme en die helling word bepaal deur die grensverbruiksgeneigtheid, wat in hierdie geval is 0.9. Die tweede funksie is dan 500 plus 0.4. So ons het dieselfde afsnit op die vertikale as. So in die beide gevalle is autonome verbruik dieselfde. Maar daar is natuurlijk een verskil in die helling. Hierdie een se helling is slechts 1 tot 0.4. So die verskil lê in die grensverbruiksgeneigtheid. In hierdie geval word 90 cent uit elke 1 rand verbruik, terwyl in hierdie geval word daar slechts 40 cent deur elke toename van 1 rand in inkome verbruik.